Welkom by vandag se potgooi. Ons is besig om te kyk na les 10, die laaste dag. En ons kyk vandag Donderdag 5 September na die koms van die seun van die mens. Kom ons lees Markus 13 vers 24 tot 32. Maar in daardie dag na die verdrukking sal die son verduister word en die maan sal sy glans nie gee nie. En die sterre van die hemel sal val en die kragte wat in die hemele is sal geskit word. En dan sal hulle die seun van die mens op die wolke sien kom, met groot krag en heerlikheid. En dan sal hy sy engele uitstuur, en hy sal sy uitverkorenes uit die vier windstreke versamel, van die einde van die aarde af tot by die einde van die hemel. En leer van die vyeboom hierdie gelykenis, wanneer sy tak al sag word en sy blare uitpot, weet julle dat die somer naby is. So weet julle ook, wanneer julle hierdie dinge sien gebeur, dat het naby is voor die deur. Voorwaar ek sê vir julle, hierdie geslag sal sekerlik nie verbygaan voordat al hierdie dinge gebeur het nie. Die hemel en die aarde sal verbygaan, maar my woorde sal nooit verbygaan nie. Maar van daardie dag en die uur weet niemand nie, ook nie die engele in die hemel of die seun nie, maar net die Vader. Meer as 300 keer word die wederkoms van ons Here in die Nuwe Testament genoem, deur die apostels, deur engele en deur Jesus self. Dit is juist hierdie gebeurtenis waaruit ons hoop en bemoediging gaan put, soos Paulus het plaas in 1 Thessalonisense 4 vers 15 tot 18. Kom ons lees dit. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenis hoegenaamd nie sal voorwees nie. Want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met die geklank van die basuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig. En so sal ons altyd by die Here wees. Bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Hierdie groot gebeurtenis, die wederkoms van Jesus, word in die Bybel die salige hoop genoem. Titus 2 vers 13. Terwyl ons die salige hoop en die verskyning van die heerlikheid verwag van die grote God en ons verlosser, Jesus Christus. Duidelik 'n baie belangrike vooruitsig vir die gelowige. Sal dit dan snaaks wees dat Satan hierdie hoop gaan aanval en probeer verydel? Nee, dit gaan nie snaaks wees nie. Hy gaan dit baie beslis probeer doen. En dit is presies wat hy reg gekry het met Jesus se eerste koms, en soveel so, dat die kerk hom verwerp en hom laat kruisig het. Net so vandag word die wederkoms van Jesus verdraai, sodat soos 2000 jaar gelede daar miskonsepsies is oor hoe Jesus gaan kom en wat daar tydens gaan gebeur. Daar word vandag gepraat van 'n wegraping wat gaan plaasvind waar net die gelowiges iewes skielik gaan verdwyn, waarna die res van die wêreld nog vir 7 jaar gaan voortgaan en dan eers die wederkoms waarna Jesus vir 1000 jaar saam met die Jode die wêreld van Jerusalem af gaan regeer, waar tydens die Jode weer die offersisteem gaan voortsit en lammetjies vir Jesus gaan offer. 'n Tydperk wat die 1000 jaar van vrede genoem word, maar waar tydens mense steeds gaan doodgaan van ouderdom, siekte, ongelukke en so aan. Waarom sal so iets vir ons hoop bring? Nee. Wanneer Jesus weer kom, gaan elke oog hom sien en elke oor hom hoor. Soos die weerlig aan die einde van die hemel slaan en tot aan die ander kant van die hemel skyn, so sal die koms van Jesus wees. Almal sal weet, dit is die wederkoms. Die wêreld gaan nie die volgende dag voortgaan soos voorheen nie, want hierdie wêreld sal verbrand en alles daarop vergaan, net soos die rots in Daniël 2 gedoen het met die wêreldse koninkryke. En daardie rots is ons Here Jesus, wat kom in sy heerlikheid, die heerlikheid van ons Vader en met al die heilige engele saam. Daar gaan op daardie dag 'n einde gemaak word aan siekte, bedrog, ongeregtigheid, pyn en selfs die dood gaan oorwin word. Ons gaan ons Here sien. Sy engele gaan ons opneem na hom toe in die wolk en so sal ons altyd by die Here wees. Bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Dis mos 'n dag wat die salige hoop genoem kan word. Dan is daar 'n kwessie wat die lesie opbring en dit is in Markus 13 vers 30 wat lees, Voorwaar ek sê vir julle, hierdie geslag sal sekerlik nie verbygaan voordat al hierdie dinge gebeur het nie. Hierdie geslag, na wie verwys dit?
verwys dit na die geslag in die tyd van die apostels waar al hierdie dinge verwys na die verwoesting van Jerusalem? Of verwys dit na die geslag waarin al die tekens wat Jesus voorspel het gaan gebeur? Wel, as dit die laasgenoemde is, dan is dit beslis hierdie geslag waarin ons vandag leef. Maar hoe dit ook al sê, is nie vir my belangrik nie. Wat vir my belangrik is, of ek nou tydens Jesus se wederkoms in die graf is, en of ek lewend gaan wees, ek wil net saam met my Here huis toe gaan. Dit is my salige hoop. Here Jesus, kom asseblief gou en maak 'n einde aan hierdie goddelose wêreld en al die hartseer en die pyn. Ons sien so uit na daardie salige môre, wanneer ons U uiteindelik van aangesig tot aangesig gaan ontmoet. Dankie Vader vir daardie salige hoop. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy die week saam geluister het en mag jy 'n geseënde dag geniet. Tot volgende keer. Godsryke seën.